Vrienden, een hartelijke goeiemorgen aan elkeen van jullie. Dit is zondagochtend, dit is die 4e juli en dit is een ongelooflijke voorrecht voor mij om vanochtend voor jou hier in die huis van die Heere, in ons gemeente welkom te heet. Ons is steeds in een staat van inperking, nou in een sekere sin weer meer as in die verlede, maar niet te min. Ons kan so nog steeds rondom die Here se woord saam wees. En die rede waarom ek juist kies om hierdie eredienst ook vanochtend vanuit die kerk uit te saai, is juist omdat ek wil hê dat jy voel, jy is hier. Jy is in die teenwoordigheid van die Here. En al weet ons dat die Here alom teenwoordig is, weet ons ook dat hierdie kerkgebou, hierdie kansel, hierdie kanselkleed, hierdie net dit wat jy nou sien, is absoluut so deel van dit wat ons ken. En daarom is dit ook so deel van die weet dat die Here hier is. Ek wens dat ons mekaar vanochtend kon groet. Groet misschien jou familie, als jy saam met hulle vanochtend by hierdie diens ingeskakel is. Ons mis dit. Ons mis die samesyn. Ons mis die, ja, die amper wuif na mekaar, als ons hier kom sit en mekaar op ons ou plekke raak sien. Maar ons glo en ons vertrou, dat ons eerstdaags wel weer sal kan eredienste hou. Wat ons verjaarsdag betref, daar is sommer een groot bondel van ons lidmate, wat hier die week gaan verjaar. Julle het die name daar aan die begin gesien. Ek het toevallig opgeleid dat donderdag daar en vrijdag, donderdag en vrijdag, daar sommer een hele klompie mense is wat verjaar. So ek wil rechtig vanochtend van die geleentheid gebruik maak om elkeen wat verjaar baie hartelijk geluk te wens. Mag hier die nieuwe levensjaar voor jou rechtig een mooi en een geseende jaar wees. Als daar huwelikse herdenkings is, ons sit dit nou nie op die bord nie, maar dan wil ons ook vir julle sê, baie hartelijk geluk. Vriende, julle het die thema op die bord gesien. Een hele klompie mense vra my, wat gaan van die kerk word? En ek het met hierdie vraag, het ek regtig die laaste week stil geword. Wat gaan van die kerk word? En miskien moet ek heel eerst sommer sê, ek praat nie van die financiële voortbestaan van die kerk nie. Dit is ongelooflik hoe die Here voorsien, dat ons nou ons geouditeerde state terugkry. Ons sien dat ons weliswaar een wonderlijke jaar gehad het. Mense was te midden van hulle omstandighede getrou om een bydra te maak aan die kerk en aan die Here, om hulle dankbaarheid uit te leef. So as ek die vraag vra, wat gaan word van die kerk, dan vra ek dit regtig nie vanuit die financiële hoek nie. Wat gaan van die kerk word, as ons nie meer by mekaar kan kom nie? Wat gaan van die kerk word as ons 250 lidmate mag wees by een eredienst? Maar is nie nodig om te tel nie. Want uit 1700 lidmate, volgens ons state, kom ons nie by 250 nie. Daarom wil ek hê jy moet saam met my vanochtend stil word. Ons thema, het jy een plek waar jy God ontmoet? Kom ons word vanochtend stil, terwyl ons regtig vir die Here vra om deur sy gees ons harte te ondersoek. Want het lyk vir my die antwoord op wat gaan van die kerk word, lê by my en jou. Wat gaan jy doen om die kerk te red? Om die geestelike bijeenkomste te red? Kom ons word stil.
Ek was blij toe hulle vir my gesê het, kom, laat ons naar die huis van die Here gaan. Amen. Geliefdes, genade vir julle en vrede van God ons Vader en van Christus Jesus ons Here, deur die krachtige werking van die Heilige Gees. Vrienden, ek sien op sociale media video's van die water wat instroom, of sal ek sê verbystroom by Citrusdal en instroom in Klein Williamdam. Nou ons allemaal in hierdie area weet wat dit beteken, as daar dalk mense by hierdie diens ingeskakel is wat nie weet nie, Klein Williamdam is absoluut ons lewensaar hier in die vallei. Nie net ons nie, maar onder andere ook ons. Daarom is die verhoging van die dam so 'n geweldige groot prioriteit en kan ons nie verstaan dat dit nie kan plaasvind nie. Maar die Here was ongelooflik getrou die afgelope week met die reën. Daar stroom water in na die dam toe en ons is ongelooflik opgewonde. En sommer op daardie opgewonde noot, ten spyte van die inperking, ten spyte van die feit dat ons dalk nie kan beweeg soos ons wil nie, of nie wil beweeg soos wat ons wil nie, as gevolg van die geweldige hoë stygings in gevalle. Kom ons loof die Here vanoggend met 'n pragtige lied met die titel Genade. As die son se laaste strale deur die doringbome skyn en in die verte warrelwinde die rooi geelstof omheen, staan ek stom verbuisterd nader met my oë na bo gekeer, vind ek vrede in my Vader my as die storms eers verby is en die wolke prentjies maak en die druppels strome water en die droë vore raak, sing my hart 'n lied van vreugde, reik my hande self na bo, weet ek seker dat ek in my Vader glo. Soos die maanlig die donker skadies wat my so bang maak laat verdwyn, is die liefde en die almag, is die lig wat in my skyn. Soos die arend sweef daar bo met sy vlerke opgesprei, is die Vader se genade ook vir my. As die boom sy blare afgooi en sy skadu skrale raak en die blare mat verander soos die wind sy paadjies maak, dors my siel na u beskerming, na u sorg o troue Heer, word verlange skadies wat my so bang maak laat verdwyn, is die liefde en die almag, is die lig wat in my skyn. Soos die arend sweef daar bo met sy vlerke opgesprei, is die Vader se genade ook vir my. Soos die sweef daar bo met sy vlerke opgesprei, is die Vader se genade ook vir my.
maatjes, ja, jullie oulike, oulike maatjes. Dit is die kerkmuis en wat er lekkerte om te kan vinnig inloer. Ek het so net so'n kort boodskapie op hierdie dag. Maatjes, my skoolmuismater het my laat weet, so net so chop chop, skielik, skielik, woeps, waps. Daar is ons die vakantie verhoor gemaakt, dier ons president, oom Cyril Ramaphosa. Of ons nou een langer vakantie gaan hee, dat weet ons nog nie, ons moet ons over 2 weke weer luister. Maar dit is die 3de vlag van die corona-gogga hier in Suid-Afrika, en ons moet maar voorzichtig wees en veilig bly en ons maskertjies dra. My dit nou ter achtergrond het my neef my gemel, die Kalahari, hy is een Kalahari muis. Hy sê toe, o, kerkmuis, wil jy nie by ons in die Kalahari hier by sandduine kom kuier, jong, dis lekker en dis veilig, en dan kan jy bykie wegkom hier so daar, van Vredendal af. So ek het ons so vinnig gereel met oom die dominees, my goeitjies gepak, en nou gaan ek een bykie gaan kuier in die Kalahari. Julle moet uitkijk vir my, die van julle wat ook daar gaan vakantie hou. So, ek ga nou nie op die lucht wees vir die volgende tykie nie, maar ek het vir my dominee gevra om die reeksies, ach nie reeksies, die kerkmuise van die afgelope tyd as 'n reeksie op YouTube te laai, ja, en die van julle wat data het, of die van julle wat sommer uncap wifi het, kan tydens die vakantie sommer die kerkmuise as 'n reeks gaan kyk, sommer so lekker volg hulle achter mekaar. En oom die dominee sal die link stuur op die gemeentegroep, en dan kan julle lekker daarna kyk. Vamal wat dalk een bykie na my verlang, want ek gaan verseker na julle verlang. Dit is ook van die maats wat gereeld skryf en inloer, en daaroor is ek toch so dankbaar, en ek sê vir julle baie dankie. Julle maak my hartjie so so warm en blij as julle sulke mooie briefies vir my skryf en oulike preentjies vir my teken. Een kerkmuis wil net sê, julle moet allemaal baie lekker vakantie hou, en laat het goed gaan, veilig wees, en onthou, al wacht ons vir die president in afwachting, is Jesus nog steeds die koning van die heelal, en ook die koning van ons levens. Hy beheer nog steeds die kom en gaan, en alles is in sy hande, ons moet dit nooit vergeet nie. Tata maat! So wat koud kry nie, my ander dierematers kry ook koud, so jylle moet maar jylle jurkies na my hou, jylle warm jurkies, en warm bly. Arie warie kanarie, dit is die kerkmuis. Vriende, dit is heerlik om die Here so te loof, met daar die prachtige lied Genade. Dan hoop ek ons jong maats, hy het ook sommer ingeloer, kerkmuis, wat die volgende 2 weke so'n bietjie met vakantie gaan wees, terecht gaan ons van die vorige opnames in 'n reeksie laai en dit op YouTube beskikbaar stel, so as julle ook ons kinders wil op 'n manier bedien met die Here se woord, met behulp van kerkmuis, maak gebruik daarvan. Vriende, wat gaan van die kerk word? Wat van die gemeente word? Ons weet nie, is miskien 'n veilige antwoord. Ons weet nie. Dit het my opgeval hoe baie mense, oor die laaste kan ek regtig sê, meer as 'n jaar, vra wat gaan van die kerk word. Jy sien, ons word gedurig daarmee gekonfronteer. Wat gaan van besighede word? Ek dink ons het dit in ons eie dorp gesien, dat besighede dit net eenvoudig nie kan maak nie. Wat gaan van die restaurantbedryf word? Kom, ons wees eerlik. Ons kan mekaar aanmoedig om wegneem etes te neem. Maar of 'n restaurant kan voortbestaan op wegneem etes? Trouwens, of die kelner en die kelnerin wat in bestaan maak, nie net uit die salaris wat hulle verdien nie, maar dikwels ook uit die voetjies wat ons gee. Of hulle dit kan uithou. Ons weet nie. Die hele wynbedryf. Ons weet nie. En op 'n manier is dit eerlik as ons sê, dit is nie in ons hande nie.
Ja, ons het die grappies gemaakt. Ek self het by geleentheid of twee een grappie gemaakt en gesê, van absoluut al die dinge in my hele bediening, het ek nooit gedink die dag sal kom, dat ek vir mense moet sê, asseblief, red ons vallei en gooi vir jou een glaasie wijn. Vriende, mense was in hierdie laatste jaar en half ongelooflik kreatief. Kan ek maar sê, ons moes wees. Ons moes oorleef. Ons het nie een opsie nie. En ek gee hier die agtergrond vir jou, omdat ek dink dit die agtergrond is, waarteen mense die vraag vra, wat gaan word van die kerk? Wat gaan word van gemeentes? Wat gaan word van die gemeenskap van gelowiges? Asof ons daarmee wil sê, die dominees moet meer kreatief wees. Die kerkrade, die bedryfspanne, moet nieuwe idees uitdink. Vriende, verskoon my asseblief hierdie effense negatieve opmerking, as ek vir jou sê, vir 6 jaar op Stellenbosch en vir 26 jaar in die bediening, voel ek al, beleef ek al die druk van, wat gaan jy doen om die kerk te red? En kan ek jou maar sê, ons het al baie goed probeer. As dominees, voel ons die druk. Reg of verkeerd, voel ons die druk. As lidmaat hulle daal. Voel ons die druk as eredienste nie bygewoon word. Voel ons die druk as kinders en jong mense wegbeweeg. Voel ons die druk as mense skielik by ander denominasies meer aanklank vind. Ek het die week juist in my stil word, het ek op 'n manier een stukkie bevryding beleef. Bevryding dat dit nie ek is, of Nico is, of hierdie gemeente se kerkraad is, wat hierdie kerk moet red nie. Een stuk bevryding, dat ek nie weer uit die archiewe van die verlede moet gaan krap en sê, moet ons een poppenkas, moet ons een spreker, moet ons een sangdienst, moet ons een orkest, moet ons uit die toekomst, moet ons meer elektronies, moet ons meer kreatief, moet ons meer kerkmuise. Die bevryding, dat die redding van hierdie gemeente nie van my afhang. Ek het twee dinge besef, vriende, en ons gaan net nou uit die Here se woord lees, dat ek dit met julle kan deel. Ek het twee dinge besef. Die eerste daarvan is, hierdie is Godse gemeente. Hierdie is Godse gemeente. Toe daar in 1932 op Van Reinsdorp die besluit geneem word, dat Vredendal gemeente word gestig, het God in pad begin loop met hierdie gemeente. En toe daar hier in die vroeë 70s die besluit geneem word om vanuit hierdie gemeente, 'n tweede gemeente te laat ontstaan, reg of verkeerd, dit help nie dat ons nou in retrospeksie aannames maak nie, het God in pad geloop met hierdie gemeente, sowel as met Vredendal West gemeente. Net soos wat ons oortuig is in 2016-17, uiteindelik in 2018, die Here met ons 'n pad geloop het, om weer een te wees. Dit is Godse kerk hierdie. Hy hou hom in stand.
En al is dit een stuk ongewilde geschiedenis, maar in 1652 het die Here dit goed gedink dat sy kerk ook hier aan die suidpunt van Afrika zal ontstaan. En die kerk is deur moeilike tye. En die kerk het foute gemaak. En die kerk het zwaar gekry. En die kerk het hierdie land help opbou na depressies en oorlogte. Want God hou sy kerk in stand. Nog altyd. En daarom, vrienden, als iemand mij vraagt wat gaan word van die kerk, dan sê ek heel eerste, ons is in Gods hande. Ons is veilig. Ja, ons is niet gevrywaar van die virus nie. Ons is niet gevrywaar van die financiële impak nie. Ons is niet gevrywaar van dalende getallen en van die uitdagings waarmee al die ander gemeente sukkel. Maar God hou sy kerk in stand. En dan praat ik niet net van die NG-kerk nie, dan praat ik van elke huiskerkie, waar mensen in eerlijkheid, vanochtend, vandag, iewers in die week, die Here se teenwoordigheid opsoek. God hou sy kerk in stand. Maar het tweede ding het ek ontdek, en dit is dat ek en jy, nie ek as dominee nie, ek as lidmaat, ek as kind van die Here. Jy, nie as kerkraadslid nie, nie as omgewerker nie, jy as kind van die Here, dat ek en jy 'n verantwoordelikheid het teenoor hierdie kerk. Ons is die kerk. En ek onthou Nico het 'n paar weke gelede in erediens opgeneem rondom die Sabbatdag. Ek en jy het die verantwoordelikheid om een plek en een tyd te hê om God op te soek. Ek is oortuig daarvan, en ek gaan het net nou vanuit Exodus 33 met jou deel. Ek het die afgelopen week maar net weer oortuig geword van die feit, die Here wil met my en met jou in een levende, let wel, levende verhouding leef. En daarom die thema, het jy een plek waar jy God ontmoet? Die levende Here wil met jou in een verhouding wees. Hy wil jou God wees. Het jy tyd vir hom? Maak jy moeite met hom? Soek jy hom op, hê jy een afspraak met hom. Voordat ons hierdie paar verse lees in Exodus 33, kom ons raak net stil. Hemelse Vader, ons wil vir u dankie sê, vir die voorreg om vanochtend so saam te wees. Here, ons kan nie anders nie as om u lof te besing, want u is een wonderlike God. U is een ongelooflike God. Here, die afgelopen week het ons harte regtig warm geklop vir die lieflike reën. Ons sien en ons lees en ons hoor, Here, van damvlakke wat styg in ons land. Dankie. Dankie vir u grootheid. Ja, Here, as ons in ons dankbaarheid vanochtend kom stil word, dan wil ons bely dat daar een swaarheid in ons gemoed is. Een swaarheid rondom die coronavirus. Stygging in getalle. Here, dis vir ons hartverskeurend, elke mens wat sterf. Dis vir ons kommerwekkend en regtig, ons is besorg oor elke mens wat vanochtend asemnood beleef. Of dit is in 'n intensieve eenheid, of dit is by die huis, omdat daar nie plek is in die hospitaal nie. Ons is ontroer, Here.
En daarom kom pleit ons vanochtend ook vir hulle wat ziek is. Maar ons kom bid ook, Heere, vir u bewaring. En nou, Heere, as ons uit u woord gaan lees, dan bid ek dat u ons harte en ons gedagte sal kom oopmaak en sal rig op u woord. Maak ons harte ontvanklik, Heere, om te hoor en te luister en te doen wat u van ons vra. Amen. Vrienden, kom ons lees saam uit Exodus 33 en ons lees daar vanaf die 7e vers. Moses het een tent gevat en dit ver buiten kan die kamp gaan opslaan. Hij het dit die tent van ontmoeting genoem. Elkeen wat naar die wil van die Heere wou vra, het naar die tent van ontmoeting buiten die kamp gegaan. Elke keer wanneer Moses naar die tent toe uitgegaan het, het die hele volk opgestaan. Elkeen het bij die ingang van sy tent bly staan en Moses achterna gekyk tot hy in die tent ingaan. Sodra hy ingaan, het die wolkkolom afgekom en by die ingang van die tent van ontmoeting gaan staan. En dan het die Heere met Moses gepraat. Wanneer die hele volk die wolkkolom by die ingang van die tent van ontmoeting sien staan, het elkeen by die ingang van sy tent gebuig in aanbidding. Die Heere het direct met Moses gepraat, soos een man met sy vriend. Daarna is Moses terug kamp toe, maar sy assistent, die jong man Joshua, seun van Nun, het nie die tent van ontmoeting verlaat nie. Ons lees net tot so ver vanochtend. Vrienden, ek gaan een bykie in my gedagtes terug na verlede jaar. Een paar interessante dinge het gebeur toe die inperkings aangekondig word. Heel eerste was dit regtig vreemd dat een mens nie mense gesien het. Dit was nogal vir ons een bykie van een moeilike tyd. Julle onthou dat my pa net voor die inperking aangekondig is, oorlede is. So dit was vreemd, dat die mens eintlik nie na mekaar toe kon uitreik. Maar soos wat ons gaandeweg begin gewoond raak het aan hierdie gedachte, kom ek op een stadium achter, dat ek nie die kerkklok hoor nie. En toe maak ek die ontdekking, dat natuurlik sal ek nie die kerkklok hoor nie, of die horlosie hoor nie, want daar is niemand wat hom opwen nie. En toe het ek begin om hom op te wen. Nou, ek gaan nie oor die detail daarvan praat nie. Die waarheid is net dat jy moet letterlik opklim in die kloktoring tot by die horlosie. Dis so 5-6 vlakke, cementvlakke wat jy klim met leertjies. En dan moet die horlosie opgewen word. En ons het toe begin om die klok te lui. Julle onthou nog, elke middag om 12:00. En die gedachte om die klok te lui was eintlik een gedachte wat regtig op daardie stadium in ons land posgevat het, om die kerkklokke in die middag 12:00 te lui. Hoekom? Om mense vir een paar oomblikke te laat stilstaan, om te bid. Ons het die praktyk gestaak toe een dag die bel van die klok losgekom het, losgebreek het, en met een oorverdovende slag natuurlijk op die cementblad te lande gekom het. Maar lang voor dit, voor daar die ongeluk, het ek achtergekom, dat toe ons begin het met die klok, mense vir my gesê het,
Ek stop waarmee ek besig is. Trouwens, op daardie stadium moet ek erken, was die dorp nogal relatief stil. Ek het baie dae, want ek het meestal daarvoor verantwoordelikheid aanvaar, omdat ek op die erf bly en omdat niemand hier was nie, niemand ingekom het nie, het ek partymal die kerkse deur oopgemaak. En terwyl ek die kerkklok lui, het ek sommer so in die straat afgekyk. En ek het gesien hoe dat mense gaan stilstaan. Weliswaar dalk nie, omdat hulle weet wat aangaan. Gaandeweg het die kerkklok net nog een geluid geword. Een geluid wat later begin stil word het, nie oor die klok gebreek het nie, maar omdat ons gaandeweg weer ingekom het in een sociale ritme en die inperking verlig is en ons met ons activiteite kon voortgaan. Ek het groot geword, my geslag mense het groot geword in 'n tyd waar sondagoggende en soms sondagaande kerktyd was. Sondagoggend was eintlik baie eenvoudig. Ma en pa het opgestaan en op 'n sekere tyd jou geroep en dan het jy klaargemaak. En toe ons hier in die tienerstadium was, het ma nogal 'n punt daarvan gemaak, net om so 'n oog te gooi, hoe lyk jy? Is jy respectabel? En dan het ons, eers daar in Oudtshoorn, waar ek groot geword het, later in de Dorens, dan het ons kerk toe gegaan. Ons het kerk toe gery. En ons het in baie spesifieke plek in die kerk gaan. En ons het gaan sit. Dit het soms een bietjie gewissel. Soms was dit my broer, en dan my ma, dan my sissie, dan my pa en dan ek. En soms was het ek, dan my ma, dan my sissie, dan my pa, dan my broer. Ons, ek en my broer, mag nooit langs mekaar gesit het. Tot laat hoërskool mag ons nooit langs mekaar gesit het nie, want ons sou onbruikbaar wees. Nie dat ons was nie. Ons is nooit die geleentheid gegaan om onbruikbaar in die kerk te wees. En dan het ons huis toe gegaan. Soms het ons saans gegaan. Ek onthou voordat ek kon lees en skryf, hoe dat ons die Pinksterdienste bygewoon het in Oudtshoorn. En ek het letterlik halleluiaatjie wat niks groter as dit was nie gehad. Ek kon nie lees nie. Maar ek wou 'n boek hê en ek het 'n boekie gekry, 'n kerkboekie. Vriende, ek gaan my miskien nou baie ongewild maak. En ek weet daar is mense wat wetenskaplik vir my sal probeer verkeerd bewys. Hoor my hart as ek vir jou sê wat ek vir jou sê. Hoe lyk 'n erediens op die oomblik? Ek praat nie van die tyd van inperking. Dis nog 'n ander storie. Maar hoe het 'n erediens gelyk tot 26 Maart verlede jaar? Dikwels het pa en ma alleen hier kom sit. Dikwels het 'n kind saamgekom. Maar jy kon op 'n manier beleef dat daar van daardie kind nie verwag word om eintlik aandag te gee nie. Jy moet net hier wees, want jy het katechese na die tyd. Ons het saaldienste gehou. Gesinne het in die saal by mekaar gekom. Dit was lekker. Maar kinders het vir hulle goedjies saamgebring, dingetjie om in te kleer. Trouwens, as dominee, het ek baie keer iets gedoen, een of ander aktiwiteit gehad,
Om die kinders se aandag vir 10 of 5 minute te hou, dan het ek vir hulle 'n prentjie gegee om in te kleer, terwyl ek met die groot mense eintlik praat. Daar in die hoek eenkant is kindertjies op kombersies neergesit met genoeg speelgoed. Kom jy agter die verskuiwing wat plaasgevind het? Ek vra myself die afgelope week die ongelooflike, ongemaklike, kritiese vraag. En dit is, het iets van ons akkommoderende ingesteldheid, iets van ons verwelkomende gesindheid, iets van ons gemaklik wees met mekaar, nie gemaak dat ons die ontmoetingsgeleentheid met die Here gereduseer het tot iets wat ons doen met groot mense, maar kinders, ag nee, wat julle hoef maar net hier te wees. Ek gaan met jou bitter eerlik wees. Ek onthou baie, baie min. Luister mooi. Ek onthou baie, baie min van wat die dominee gepreek het toe ek 'n kind was. Maar een ding wat ek weet, in daardie kerkgebou, was ek in God se teenwoordigheid. En dit het soms gebeur as ons op 'n Sondagmiddag huis toe ry, Sondagoggend na kerk huis toe ry, dat my pa vra, wat het julle gehoor vandag? Nie om ons uit te vang nie. Ja, miskien een of twee keer as hy nou regtig gesien het, jy het sit en rondskuif, nie om jou uit te vang nie. Maar om jou juist iets te laat beleef van die wonder van God se teenwoordigheid. Hy wil jou leer dat daar 'n lewende God is wat met jou in 'n verhouding wil wees. Vriende, van die vroegste tye van die mense bestaan het God die behoefte gewys dat hy met my en met jou, met die mens in 'n verhouding wil wees. As ek en jy eerlik is, is die skepingsdoel van die mens, God het vir my en vir jou gemaak, omdat hy in 'n verhouding met ons wil wees. Gaan lees maar Genesis 1. God maak die skepping, die hemel, die aarde, die sterre, die see, die land, die water, die kos, die plante, die diere. Alles maak hy, sodat hy die mens kan neersit in 'n ruimte wat vir hom goed is. In 'n ruimte waar hy kan vrugbaar wees en kan vermeerder, waar hy kan woon en werk. Hoekom? Omdat hy die mens saans wil opsoek. Soos wat Genesis 2 en 3 eintlik vir ons leer. In die ritseling van die aandwind het God die mens opgesoek, want hy wil in 'n verhouding met hom wees. Daar, in die woestyn, daar uit Egipte getrek, op pad na die beloofde land, het God in behoefte om met sy mense, met sy kinders, in 'n verhouding te wees. En dan sê die Here vir Moses, slaan 'n tent op, die tent van ontmoeting, want daar wil ek met my kinders praat. Vriende, dis waar oor hierdie kerkgebou gaan. Dis 'n ruimte in die middel, in die hartjie van hierdie dorp, waar God met sy kinders wil praat. Ons moet nie die vraag vra, hoe gaan die kerk gered word nie. Ons moet die vraag vra, waarom het mense nie meer die behoefte om na God te luister en met God te praat nie.
En nou weet ek, jy gaan dalk vir my sê, wow, wow, jy praat met die verkeerde ou, ek is ingeskakel by hierdie diens. Dis wonderlik. Tussen 2 en 300 is ons kykgetal op YouTube. Ons is 1700 lidmate. Hierdie kerkgebou, saam met elke ander kerkgebou in hierdie dorp, saam met elke huiskerk, saam met elke selgroep, is ruimtes waar God met sy kinders wil hun ontmoeting hê. Ek wonder of jy mooi gehoor het wat ek hier gelees het. Dit is 'n aangrypende tekst, vriende. Wanneer God vir Moses ontmoet, wanneer hy die behoefte het om met Moses te praat, en Moses na die tent van ontmoeting toe gaan, dan het ons daar gelees, elkeen, onthou, elke een het by die ingang van sy tent bly staan. Ongelooflik. Mense het gelos waarmee hulle besig is en opgestaan uit eerbied vir God. As iemand in probleem, elkeen wat na die wil van die Here wou vra, het na die tent van ontmoeting buite die kamp gegaan. Ongelooflik. Sondag, sondag, was tot nou toe gereserveer as die dag waarin ons die Here se teenwoordigheid opsoek. Natuurlik bid ons ander dag, natuurlik hou ons Bybelstudie vir onsself, so hou ons stilte tyd, noem het niet wat jy dit wil noem. Maar in ons land, in ons Christen traditie was Sondag die dag wat uitgesit is as die dag waarin ek die Here ontmoet. Toe gebeur 'n interessante ding as dit in kategese uitnaweek is. Dan is die kerk feitelik leeg. Een verdere ding gebeur. Ouers voel dat hulle doop belofte eindig by ek moet my kind by hierdie saal aflaai. Letterlik, aflaai wat hy moet kategees hê. Toe kom die pandemie. Vriende, kom ek wees met jou baie eerlik. Ek het verlede Sondag het ons 'n draaitjie gaan ry. Ons het Gifberg oorgery. Ons wou sommer net 'n bietjie uitkom. Ons kon nie almal nie. Die jong man moes leer. So ons ander vier het die bakkie gevat en die honde gevat en Gifberg oorgery. Foto's geneem. Die natuur skoon beleef. Ongelooflik. Wow. Ek het iets van God beleef. Dit is moeilik om nie bewus te wees van God, as jy bo op Gifberg staan, en jy is verbuisterd deur die skepping. Wonderlik. Maar dit was anders as om in die kerk te wees. Ek het nie dieselfde ontmoeting met God gehad nie. Ja, eerst toe ek regtig gaan stilsit en by Nico se diens inskakel, toe het God op 'n ander manier met my gepraat. Toe kon ek ook beleef die troos van sy boodskap, dat in die berge, in die bergachtigheid van ons lewens, God voorsien. Ek sê dit vir jou, want vanoggend is daar weer mense, wat see toe ry, wat berg toe ry,
wat by hierdie een gaan braai, wat daai plekkie in die natuur gaan opsoek. Hoekom? Want ons is in gejaagde lewens, sê ons vir onsself. Ons het nie ander tyd nie. Saterdag word opgeneem deur werkies om die huis en baie keer opgeneem deur sport op die televisie. Sondag is hierdie kosbare dagie om as gesin saam te wees. Sondag het geword hierdie wonderlike geleentheid waar ons 'n bietjie kan saamkuier. En as ons nou in die tyd van inperking nie mag saam kuier nie, dan is dit ten minste 'n tydjie waarop ons op ons kinders kan aandag gee. My pa het op 'n Sondagmiddag gaan lê en slaap en die huis moes stil wees. So ja, dat voel ek ook. Kom ons gebruik eerder Sondag om aan die kinders aandag te gee, om aan mekaar aandag te gee. En wat lekkerder is om 'n bietjie laat te lê, die enigste dag in die week, om 'n bietjie laat te lê en dan op te staan en jou goedjies in die kar te sit en see toe te ry. Wonderlik. En dalk nie so wonderlik nie. Ek het die afgelope week besef, vriende, ek en jy met 'n plekkie waar ons God ontmoet. Die lewende Here wil met my en met jou praat. Die lewende Here wil met my en met jou in 'n verhouding staan. En ons het dit gereduseer tot 'n app op 'n foon wat vir my 'n teksie gee. Tot ek gaan sit by YouTube as ek tyd het en as ek lus het. As ek 'n lus het en ek kyk wie het gepreek by Vredendal, ek kyk die teks, nee, ek is nie lus vir daai teks nie. Ek soek deur tussen 100 ander eredienste wat uitgesaai word. Waar ontmoet jy vir God? En waar ontmoet God vir jou? Want dit is nie om God te ontmoet as jy in die stadsverkeer sit en sê, ag Here, help my, laat ek net betyds is nie. Of as jy in die kombuis instap en die bergskorrel goed staan daar en sê, Here, wat gaan nie aan? Jy het nie die Here ontmoet nie. As God sy volk ontmoet, dan staan hulle op. Uit respek vir God. Uit respek vir heilige oomblik. Vriende, ons hoef die kerk nie te red nie. God sal sy kerk self in stand hou. Maar ek dink dit het tyd geword dat ek en jy ons verhouding met God red. Ek dink dit het tyd geword dat ons gemaksigtigheid 'n slag agter sit. Ja, miskien het dit selfs tyd geword, dat ons met ons kinders gaan sit en sê, luister kerels, as ons nou in die kerk kom, gaan julle luister. Dan moet iets wees wat julle ook vanoggend kan hoor. Daarom is ek super opgewonde oor dit wat ons begin het met ons jeugdienste, waar ons 20 minute, 3:30 in erediens het op kinderse vlak en dan hulle kategese het. Ek wil glo dat ons miskien in die regte rigting op pad is daarmee. Maar jy en ek gaan ons verhouding met die lewende God moet red. Dit is nie genoeg om God op te soek wanneer ek lus het. Dis nie genoeg nie. En dalk is dit die rede waarom mense absoluut platgeslaan is in hierdie tyd. Want ons maak nie meer tyd om by God te gaan stil word. Ons maak nie meer tyd om by God te gaan huil oor ons omstandighede, om ons nood by hom te bekla nie. Ons het tyd vir alles, maar nie meer tyd vir God. Die volk Israel, as hulle bewus word van God se teenwoordigheid, dan staan hulle op. En
En hulle bly staan. En hulle buig in aanbidding. Ons hoef hier die kerk te red, die Heere sorg vir sy kerk. Dalk moet ons weer Sondag red. Dalk moet ons Sondag weer terugneem by die kommersiële wêreld waar die malls en die winkels vol is. Die strande en die parke vol is. Maar mense se harte leeg is. Net omdat ek en jy nie meer by God uitkom nie. Nie meer belangstel in hierdie verhouding wat ons hemelse Vader met ons wil hê nie. Kom ons moedig mekaar aan. Kom ons bring ons kinders, as ons weer kan. Kom ons bring vir hulle 'n inkleerprentjie. Maar kom ons maak hulle bewus dat hier, in hierdie ruimte, hier waar ons as kerk, as gemeente, as denominasie, as huiskerk by mekaar is, hier is ons Godse teenwoordigheid. Hier is het anders as enige ander plek. Hier. Ja, dalk ook nou hier voor die televisie. Is het nie soos ander daagse televisie nie. Hier is ons in die teenwoordigheid van die lewende Here. Hemelse Vader, dankie dat u ons vanochtend ontmoet. Ongeag ons omstandighede, ongeag die vlak van inperking, u ontmoet ons, Here, omdat u ons opsoek. Want u wil ons God wees. Dankie, Here, dat u laat vind as ons u soek. Maar ek wil bid en ek wil pleit by u, Here, dat u deur u Heilige Gees in ons harte 'n honger sal kom sit om u op te soek. Ons het u nodig, Here. Want dalk het ons in die gemaksigtigheid van ons moderne lewens net begin besig raak met ander dinge. Ons het u nodig, Here. Help ons om u te soek. Amen. Vriende, ons gaan afsluit met die laaste lied. Prachtige lied wat maar net sê, ek het u nodig. Voordat ons dit doen, die afkondigings is vooraf gewys, jy kan teruggaan daarna toe, dis die voordeel van die elektronika. Kom ons dink aan allemaal wat siek is. Vriende, daar is regtig mense wat baie siek is aan COVID. Ek dink as jy self nie iemand ken nie, kan jy maar net rondom jou vra. Daar sal mense wees wat vir jou sê, 'n familielid van hulle is baie siek. Benewens COVID is daar ook mense op ons gebedslys wat baie siek is, wat kanker het. Ander wat moet gaan vir prosedures, ander wat herstel van prosedures. Kom ons bid regtig vir elkeen wat siek is. Dan miskien net, ons gaan 'n boodskapie op 'n stadium uitstuur. Die poppiewet, wat so in die nuus was, wat so op Facebook was, wat so op YouTube en op al die plekke was, op ons WhatsApp groepe was. Ek wil miskien twee dinge rondom dit sê. Die een is,
lang voor die poppiewet, het die kerk nie jou inlichting uitgegeen. Ons is al in die verlede genader om ons lidmaatregister beskikbaar te stellen voor commerciële doeleindes. Ons weier om dit te doen. Die poppiewet sê ons mag het niet doen nie. So nou is dit nog beter. Ik wil voor jou die onderneming gee, dat niet ik of Nico of die kerkkantoor enige van jou inlichting vir enige iemand gaan gee nie. Maar, als je wil, mag je naar die kerkkantoor te kom en een vorm voltooi wat sê dat die kerk niet jou inlichting mag gee nie. Jy kan het doen. Ik ga echter voor jou vraag dat ons jouw naam en jouw inlichting op ons database hou. Als jij niet wil hê dat ons jouw verjaarsdag moet weten, ik kan niet denken hoe komt niet, maar als jij niet wil hê dat ons jouw verjaarsdag moet weten, mag jij daarop anderen. Ik hoop niet, jij wil niet. Het is lekker om jouw geluk te wensen. Maar ik wil jullie die verzekering geven. Ons handel niet in lidmaat inlichting nie. Maar het staan jou nog altijd vrij. Binnen die wet mag jij vragen dat ons jouw inlichting persoonlijk hou, privaat hou. En ons zal dit doen. Vrienden, wat die inperking betreft, ons weet niet wat gaan gebeuren. Nie. Ons weet niet wanneer ons weer erediensten kan heen nie. Ons gaan voort met ons virtuele diensten. Maar kom ons bid ook voor ons land. Kom ons bid voor die wereld. Dat die Heere ons spoedig zal kom verlos. Kom ons sluit af met hierdie prachtige lied. Ek roep u naam, ek soek u hart, u oorweldig my, u maak my stil, u val my hart, u praat met my. Ek het u nodig in my lewe hier, ek het u nodig om asem te haal. Ek het u nodig om my lewe te gee. Soos 'n verlorene soek ek na u. Ek word nou stil, ek bid tot u. Ek roep u naam, ek soek u hart, u oorweldig my, u maak my stil, u val my hart, u praat met my. Ek het u nodig in my lewe hier, ek het u nodig om asem te haal. Ek het u nodig om my lewe te gee. Soos 'n verlorene soek ek na u. Ek het u nodig in my lewe hier. Ek het u nodig om asem te haal. Ek het u nodig om my lewe te gee. Soos 'n verlorene soek ek na u. Vriende, ontvang nou die seën van die Here en gaan soek jou plek waar jij die Here kan ontmoeten.
Mag nou die genade van ons Heer Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die troostvolle gemeenskap van die Heilige Gees met jou wees en bly. Amen.